Hartlik goeiemôre liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Baie welkom by ons Sondag-erediens van Uit die Woord digitaal. Wat 'n vreugde om so in die naam van die Here bymekaar te kan kom op 'n mooi dag soos hierdie. En die Here wil ons graag vandag bemoedig, versterk en seën hier waar ons saamgekom het rondom sy woord om te luister na sy wil vir ons lewe. Dankie dat jy vanmôre by ons inskakel. Uit die Woord digitaal is 'n onafhanklike bedieningsplatform wat die woord van God aan alle mense wil deurgee en dit met deel met alle mense, en wat 'n vreugde om dit saam met jou ook te kan doen. Ons wil graag vir jou uitnooi na 'n baie besondere geleentheid op die 1 Maart wat in Pretoria gaan plaasvind. Na talle versoeke van ons kykers en luisteraars het Uit die Woord digitaal besluit om 'n in-persoon erediens aan te bied by die Garden Center in Linwoodweg, en dit gaan plaasvind by die kapel. Dit is op Sondag 1 Maart om 11:00 en dit is gratis. Jy's baie welkom om by ons in te skakel daardie dag, maar wat baie belangrik is, jy moet jou plek bespreek. Dit kos niks nie, maar jy moet jou sitplek bespreek sodat ons kan seker maak ons het nie te veel mense vir die dag nie en dat daar 'n sitplek vir elkeen is. Jy kan vir ons net jou naam en jou besonderhede stuur na die nommer hier op die skerm, en dan stuur ons vir jou die skakel aan waar jy kan bespreek. Elke persoon wat daardie dag teenwoordig wil wees, moet so 'n skakeltjie invul sodat jy kan seker wees van jou sitplek. Jy is ook baie welkom om in te skakel by ons daaglikse oordenkings wat ons elke dag gratis uitstuur op ons WhatsApp groepe. Stuur vir ons jou besonderhede en sê vir ons dit is vir oordenkings, dan die nommer hier op die skerm, en ons voeg vir jou by. Dan wil ons van harte baie dankie sê vir almal wat ons die afgelope week en die afgelope maand finansiëel ondersteun het, sodat ons bediening kan voortsit in die koninkryk van die Here. Dankie vir jou skenking en donasie. Dit maak 'n baie groot verskil, en so kan ek en jy meewerk aan die uitbreiding van God se kerk en koninkryk. Nou liewe vriende, op hierdie pragtige môre is dit my voorreg om die woord van die Here met jou te deel, en mag die Here ook op hierdie pragtige dag ons elkeen se harte aanraak, in ons lewenswerk deur sy Gees, en ons bemoedig en versterk vir die lewe. Kom ons bid saam voordat ons begin. Vader, baie dankie vir die wonderlike voorreg om hierdie nuwe dag in U naam te begin, en voor U te kan neerbuig, die lewende God van hemel en aarde. Ons prys U want U is goed vir ons. Ons loof U want U is 'n genadige God, en ons eer U want U is die enigste God. Wil U vanmôre ons harte open vir U woord, en met elkeen van ons praat, sodat ons U wil sal verstaan, 'n boodskap van bemoediging en hoop kan ontvang, en dat ons vir U tot eer sal gaan lewe. Ons vra dit alles, Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar uit genade alleen, in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Vriende, ons gaan vanmôre saam lees uit die woord van die Here uit Romeine 15. En ons gaan net die 5de vers vanmôre saam lees, en ons het 'n baie besondere gedeelte en 'n baie besondere boodskap wat vir ons in hierdie een vers deurgegee word. Kom ons lees vanmôre Romeine 15 vers 5. En mag God, die bron van alle standvastigheid en bemoediging, gee dat julle eensgesind onder mekaar sal wees, soos Christus Jesus dit wil hê. Liewe vriende, daar is baie min dinge in hierdie wêreld wat 'n mens se hart so rustig maak soos die beeld van 'n kind in die arms van sy pa. Ja, in hierdie wêreld is daar dinge wat ons onrustig maak, dinge wat ons omkrap, soveel hartseer, soveel verskillende dinge wat vir ons pyn kan gee, en dit veroorsaak soms ongelukkigheid, dit bring in ons trane en pyn en hartseer mee,
En as ons na ons paas toe gaan, en veral 'n kind na sy pa toe gaan, en hulle hou ons vas, dan bring dit troos, dit bring bemoediging, en dit maak 'n mens se hart rustig. 'n Kind kan in 'n oomblik van bang wees, kan hy stil word, net omdat hy weet, ek is veilig in die hande van my pa. So is dit ook met elke kind van God. Ons is veilig in die hande van ons hemelse Vader. En in hierdie deurmekaar wêreld, met soveel dinge wat vinnig skeef kan loop in 'n mens se wêreld, is dit heerlik om te kan weet, ons hemelse Vader hou ons vas. Hy's altyd gereed om ons op te tel. Hy's altyd gereed om ons vas te hou. Hy's altyd gereed om ons te beskerm, solank ons net na hom toe gaan. Want hy is die een wat ons veiligheid, rus en vrede kan gee. Maar laat ons nou maar eerlik wees vanmôre, broeder en suster, daar is baie Christene in vandag se tyd wat met swaar harte lewe, wat dit moeilik vind om staande te bly, wat nie altyd weet wat die antwoorde is in hierdie wêreld nie. Mense glimlag dalk, maar in hulle lewens is daar baie spanning, daar is baie pyn, daar is baie moegheid en vrees, en skuld, en teleurstellings, en onsekerheid. En daarom kom die Here vandag, en hy kom gee vir ons deur die wonderlike woorde van Romeine 15 vers 5, hoop en bemoediging. God is 'n God van bemoediging, skryf Paulus in ons teks van vandag. Die Here is nie net die almagtige skepper God nie. Hy is ook die God wat ons wil bemoedig vir die lewe. Hy wil sy kinders optel. Hy wil sy kinders versterk en krag gee en vrede gee. Vandag gee die Here vir ons 6 waarhede vanuit sy woord, waarmee hy ons harte en ons lewens wil bemoedig. En vanmôre gaan ons by 6 dele stil staan. 6 belangrike dinge wat ek en jy in ons lewe ons eie kan maak, daarin kan glo en met bemoediging kan lewe. Dit wat die Here aan ons wil kom gee. Nou die heel eerste ding wat ons vanmôre na gaan kyk is, God bemoedig ons met sy getrouheid. In Hebreërs 13 vers 5 sê die Here, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Mense laat mekaar in die steek in hierdie wêreld. Vriende draai weg van jou af. Verhoudings verbrokkel somtyds. Selfs jou eie kragte laat jou somtyds in die steek. Maar God sê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Hy sê nie miskien nie. Hy sê nie jy moet eers maar regkom nie. Jy sterk as jy self kan glo nie. Nee. Die Here se getrouheid is nie gebou op ons prestasie nie, maar op sy genade en op sy verbondsliefde. Wanneer jy nie meer kan vashou nie, dan hou hy jou vas. En dit is bemoediging. So dit is die eerste punt waarby ons vanmôre gaan stil staan. God bemoedig ons met sy getrouheid. Dan die tweede baie belangrike punt waarby ons vandag stil staan is, God bemoedig ons met sy beskerming. Psalm 116 vers 6 sê, die Here beskerm die eenvoudiges. En 1 Petrus 1 vers 3 tot 5 leer ons, die krag van God bewaar ons deur die geloof. Ons lewe in 'n wêreld wat vol gevare is en moeilike omstandighede en geestelike aanvalle en emosionele storms en ekonomiese onsekerheid en die swaar van die realiteit van die sonde waarin ons lewe is deel van ons almal se lewens. Maar God se beskerming is nie maar net 'n mooi gedagte nie, dis 'n werklikheid. God se kinders is nie net veilig wanneer dit maklik gaan nie, ons is veilig selfs in die storms van die lewe, want ons hand is in die Here se hand en hy is by ons. En Jesus sê self vandag vir ons, niemand sal ons uit sy hand uitruk nie, volgens Johannes hoofstuk 10 vers 28 tot 30.
Jy mag dalk onveilig voel, maar ons bou nie ons geloof op gevoelens nie, maar ons anker dit in God wat sy beloftes hou. En dit is die tweede punt waarby ons vandag stil staan. God bemoedig ons met sy beskerming. Dan die derde baie belangrike punt waarby ons vandag stil staan is, God bemoedig ons want hy verstaan ons. Ja, hy ken vir jou. Hy weet van jou. Hy het jou in hierdie lewe met 'n spesiale doel geskape. Dit is een van die diepste waarhede van ons geloof. God is nie ver nie. God is nie afsydig nie. God is nie koud nie. Hy is nie onbewus van ons nie. Maar Psalm 103 sê, soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Hy weet watter maaksel ons is. Hy dink daaraan dat ons stof is. Ja, broeder en suster, God verstaan jou innerlike stryd. God verstaan jou pyn, jou lyding, jou krisisse, jou probleme. Hy verstaan jou trane wat niemand dalk kan sien of van weet nie. Jou gedagtes, die begryp hy en hy verstaan dit. Hy verstaan jou swakheid, hy verstaan jou vrees en jou vrae. Jeremia roep uit in Jeremia 15 vers 15, Here, u weet dit. En so ken die Here ook vir jou en weet die Here wat in jou hart aan die gang is. En dan die vierde belangrike punt waarby ons stil staan vandag, God bemoedig ons met sy plan vir ons lewe. Baie mense voel vandag, ek weet nie hoekom is ek hier nie. Ek weet nie hoekom ek nou moet lewe nie. My lewe beteken eintlik niks nie. Ek is maar soos 'n rat wat deel is van hierdie masjien wat voortwoeker in hierdie wêreld en dag vir dag is ek maar deel soos van hierdie masjien. Ek het my kans in die lewe gemis, dink sommige mense. Maar luister wat sê die Here. Die Here sê, Jeremia 1 vers 5, voordat ek jou gevorm het ek jou geken. Jeremia 29 vers 11, ek weet watter gedagtes ek oor julle koester, gedagtes van vrede. Efesiërs 2 vers 10, ons is sy maaksel, geskape tot goeie werke. Broeder en suster, jy's nie maar net per ongeluk hier nie. Jy's nie bloot maar net 'n nommer nie. Jy's nie maar net toevallig hier op aarde nie. God het 'n plan. Nie net vir jou bestemming nie, maar ook vir jou roeping. Selfs jou seer, selfs jou verlede, kan God in sy hand gebruik tot sy doel. Hy is die God wat herstel, hy is die God wat herskep, en hy het 'n plan vir jou lewe. Dit is die vierde deel wat ons vanmôre na kyk. God bemoedig ons met 'n plan vir ons lewe. Dan in die vyfde plek, God bemoedig ons want hy troos ons. In Jesaja 66 staan hierdie woorde, soos iemand wat sy moeder troos, so sal ek julle troos. Dink net aan hierdie mooi beeld. 'n Ma wat 'n kind vashou. 'n Ma wat vir hierdie kind bemoedig en vertroos en rustigheid gee. Hierdie selfde beeld geld vir ons wanneer ons na God toe gaan. Hy gee om vir jou. Hy's lief vir jou. Hy bemoedig jou. Hy vertroos jou. Psalm 103 sê, barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierenheid. Liewe broeder en suster, God is nie net 'n leermeester wat vir jou al sy reëls deurgee nie. Hy is 'n Vader wat jou liefhet, wat jou dra. En sy troos is nie oppervlakkig nie. Hy troos jou ook nie met leë woorde nie. Hy troos jou met sy teenwoordigheid in jou hart en in jou lewe. Soms verander hy nie onmiddellik die situasie in jou lewe nie, maar hy verander jou binneste deur aan jou vrede te kom gee. Dan in die 6de plek, en dit is ons laaste punt vir vandag. God bemoedig ons met sy geduld wat hy met elkeen van ons het. Party van ons voel so moeg vir onsself.
Party voel so moeg omdat jy soveel tekortkoming het, omdat jy dalk nie die sonde kan oorwin nie. Jy's moeg om te val en weer op te staan en vir die terugvalle in jou lewe. Maar die Bybel leer vir ons, God is geduldig met sy kinders. Psalm 103 sê, hy handel met ons nie na ons sonde nie. En 2 Petrus 3 vers 9 sê, die Here is lankmoedig en hy wil nie hê dat sommige moet verlore gaan nie. Selfs Paulus getuig in 1 Timoteus 1 vers 6, hoe God se lankmoedigheid in sy lewe sigbaar was en hoe God se geduld hom gedra het in sy bediening. God is nie geduldig omdat sonde nie ernstig is nie. Sonde is regtig baie ernstig, maar God is geduldig omdat sy genade so groot is oor ons as sondaar mense. As God met jou moeg geraak het, dan sou hy jou lankal een kant toe geskuif het. Maar hy doen dit nie. Dit is nie wie hy is nie. En daarom kom die Here vandag en kom staan voor elkeen van ons en sê, kom na my toe, want ek wil aan jou vrede gee. Liewe vriende, al hierdie waarhede, kom vandag saam in een uitnodiging. God is gereed om jou in sy arms te neem, jou te ontvang by hom, jou te bemoedig en te vertroos. Maar jy moet uitreik na hom toe. Sê vir die Here, Here, neem my lewe in besit. Here, gee vir my krag. Here, vertroos my. Here, bemoedig my vir die lewe. Jy kan nie daar op 'n afstand bly staan en dink jy gaan die troos van jou Vader ontvang nie. Jy moet veilig in sy arms wees, dan beleef jy sy troos. Daar is mense wat vandag in die grootste skuld leef in hulle lewe, wat met bitterheid worstel, wat met vrees vasgevang is. Die Here sê nie vandag, word eers beter in jou lewe en dan kom jy na my toe nie. Nee, hy sê, kom nou, kom na my toe, net soos wat jy is. Want dis presies wat 'n kind doen, wat hartseer is, wat bang is, wat onseker is. Hy hardloop na sy pa of ma toe, sodat hulle hom kan vashou en die versekering aan hom kan gee, jy's veilig. Raak rustig, alles sal goed gaan. Wanneer 'n kind bang is, dan hardloop hy nie eers weg, daar ver weg, om homself te gaan regryk nie, maar hy hardloop reguit na sy pa en ma toe. En daarom wil ek vandag vir jou kom uitnooi, my liewe broeder en suster. As jy vandag moedeloos is, kyk na God se getrouheid. As jy bang is, skuil in sy beskerming. As jy alleen voel, onthou, hy verstaan jou. As jy onseker is, weet, God het 'n plan vir jou. As jy hartseer is, hy troos jou. As jy skuld dra, hy is geduldig. Hy vergewe menigvuldiglik. Keer terug na jou hemelse Vader. Ek glo dat hierdie boodskap vandag vir jou baie sal beteken in jou lewe en dat die Heilige Gees jou na God toe sal lei en in die arms van Jesus sal bring om bemoedig te word. En ek wil graag vir jou nou bid en kom ek vra dat die Here ook vir jou in sy lewe in sal nooi en deel van hom sal maak, sodat jy hoop sal hê, vertroosting kan kry en bemoediging vir hierdie lewe. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons vanmôre hierdie wonderlike boodskap van U kon ontvang. Ons kom vandag soos kinders na U toe. Ons is soms bang, soms moeg, soms moedeloos, maar U is die God van volharding en bemoediging. Bemoedig ons deur U getrouheid, bewaar ons Here in U beskerming, troos ons in ons seer, leer ons dat U ons verstaan. Laat ons U plan vertrou, Here, selfs wanneer ons dalk nog nie die uitkoms daarvan sien nie. En dankie, Here, dat U met ons geduldig is. Neem ons vandag weer in U arms. Ons vra dit alles, Here, in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Vriende, baie dankie dat U vanmôre ingeskakel het. Mag die Here vir U seën en as die Here wil, sien ons mekaar weer by 'n volgende geleentheid.
Vrede vir jou.